Goeiedag, vandag kuier ons weer saam rondom die onderwerp selfbeskadiging. En ons kyk vandag bietjie na simptome, kenmerke en faktore wat bydra tot hierdie selfbeskadigende gedrag. Simptome is soms moeilik om ooglopend uit te ken, want ons weet nou, 'n persoon sal dit baie goed, doelbewus wegsteek. Al wanneer ons regtig met selfbeskadiging te doen kry, is as iemand begin gepraat oor hierdie gedrag. Wanneer iemand gaan sien en besef dat hierdie gedrag sy of haar lewe negatief beïnvloed. Maar dit gebeur meeste van die tyd, dat niemand daaroor praat nie. En al wanneer ons dit dan werklik daarmee te doen kry, is wanneer selfbeskadiging 'n mediese noodgeval raak. Dit wil sê wanneer 'n snywond dalk te diep is, of 'n brandwond septies raak, of jy dalk 'n ongeluk veroorsaak het as gevolg van te veel alkoholmisbruik. Dit is ook kenmerkend dat jou ma of jou pa dit kan sien wanneer jy jou arm lig en jou skoolbaadjie bietjie aftrek. Vriendinne sien dit soms onder mekaar wanneer hulle dalk in 'n kleedkamer aantrek waar hulle regmaak vir netbal of hokkieproewe. Hoe lyk hierdie persoon wat selfbeskadiging doen? Is daar spesifieke kenmerke? Daar is een kenmerk wat uitstaan en dit is wanneer iemand langmou klere dra in die somer. En julle sal ook dit natuurlik waarskynlik sien dat die mou van die hemp of die hoodie langer as die arms is. Hulle is ook geneig om dik warm klere tot diep bo by hulle nek aan te trek, om natuurlik hierdie selfbeskadigende gedrag weg te steek. Hierdie kenmerk kom ook voor wanneer mense fisies mishandel word. 'n Ander kenmerk is dat hierdie persone gewoonlik baie hartseer is. Hierdie persone is gewoonlik ook baie hartseer en teneergedruk. Hulle kom ook baie afgesonderd en alleen voor. Hulle dra baie hartseer aan hulle en dit wil ook vir ons 'n kenmerk gee dat hulle die wêreld se probleme op hulle skouers dra. Soms, omdat hulle so stil is, sal hulle natuurlik 'n vinnige oomblik van woede hê. 'n Ander kenmerk waarvan ons as beraders baie bewus is dat hulle baie stories, goeie verduidelikings het en baie verskonings het hoekom hulle self beseer en hoekom daar so baie beserings op hulle liggaam voorkom. Waarna om uit te kyk? So daar's 'n paar kenmerke wat ons fisies weet van selfbeskadiging. En dit kom voor gewoonlik op die voorarm, die pols, die binnebeen en die maag. En dit is gewoonlik 'n besering van dieselfde groep wat aanhoudend gebeur. Kom ons vat sny as 'n voorbeeld op die voorarm. So jy sal 'n klomp snywonde sien, almal dieselfde lengte, en dan sal jy 'n klomp snywonde sien wat klaar genees het, 'n klomp snywonde sien wat besig is om gesond te word en dalk 'n nuwe snywond. Dieselfde gaan ook met brandwonde, soos iemand wat homself met 'n sigaret brand. Dan 'n ander faktor wat nogal hier kenmerkend is iemand wat sukkel met impulsbeheer. En ons gaan dan na 'n klomp ander faktore kyk wat bydra tot hierdie. Maar dis dalk iemand wat herhaaldelik sy kop teen 'n tafel stamp of sy hand teen sy kop klap. Dit kan dalk net 'n gewone muskietbyt wees. Maar om die frustrasie en die irritasie binne hulle uit te kry, sal hierdie muskietmerk krap tot dit 'n groter wond is. Dit is baie moeilik om presies te sê wat veroorsaak selfbeskadiging. In berading kyk ons gewoonlik na die persoon se storie. Ons sit en ons vra 'n klomp insiggewende vrae wat hierdie persoon
wat ons help om te verstaan, hierdie persoon se wêreld te verstaan. Ons kyk na die persoon se omstandighede, sy ervaringsgeskiedenis en sy persoonlikheid. En natuurlik is daar nou 'n klomp faktore wat kan maak dat iemand hulself beskadig. Daar is 'n klomp moontlike faktore wat kan bydra dat iemand hulself beskadig. Kom ons staan bietjie stil daarby. Wanneer iemand geboelie word, nou kenmerkend van iemand wat boelie is dat hulle vrees in iemand wortel en natuurlik die persoon dreig om stil te bly. En dan kan jy vir jouself dink dat 'n kind wat geboelie word, het natuurlik hierdie ingebore vrees en hulle moet kan uiting gee aan hierdie gevaarlike emosies. Wanneer iemand druk ervaar, nou by druk is daar 'n klomp faktore wat 'n rol speel. Ek kan myself persoonlik druk om te presteer. My ouers kan my druk om akademies en op die sportveld te presteer. Of ek kan in een of ander groep behoort waar daar groepsdruk is. En natuurlik kan ons die stres rondom daai omstandighede ook natuurlik inneem. Wanneer daar verhoudingsprobleme is, nou, hierdie verhoudingsprobleme kan wees in my huidige omstandighede, dit kan verhoudingsprobleme wees met mamma of pappa, of dit kan wees wanneer 'n seun en 'n meisie na 2 jaar opbreek, en die seun of die meisie voel, hulle is nie goed genoeg nie, hulle is nie waardig genoeg nie. Dan 'n baie algehele probleem op die oomblik is die druk van finansies. En hierdie kom ook by volwassenes voor. Wanneer die lewe net te moeilik raak en ons na die stemme daar buite luister en daar soveel druk is om vir my gesin te sorg, kan dit ongelooflike stres en depressie veroorsaak. Algemene bekommernis is dan ook die bekommernis van die toekoms. En dit vind ons by tieners, jong mense en volwassenes. Almal is maar bekommerd oor die toekoms. En 'n jong kind kan veral bekommerd wees wanneer hy nie die leiding het van sy ouers en die wortel van die Heilige Gees dat daar vir hom 'n toekoms is nie, kan hy nogal bekommerd wees oor waartoe hy gaan. Wanneer daar 'n gebrek van sekuriteit en veiligheid is, kan dit ook ingebore gedagtes van bekommernis kweek. 'n Volgende punt waarby ons staan is wanneer iemand 'n lae selfbeeld het of 'n minderwaardigheidskompleks. En dit is waar hierdie vragies ontstaan van: is ek goed genoeg? Ek pas nie in nie. Ek is nie goed genoeg nie. Ek pas nêrens in nie. Niemand hou van my nie. En dit is wanneer ons dan daai depressie gevoel oor ons kry. Wanneer stres, angs en depressie voorkom, is 'n baie algemene faktor van selfbeskadiging en ons moenie verby die punt gaan om ook te onthou dat tieners se breine verander en dat daar dalk 'n hormoonbalans is wat medies behandel moet word nie. Ons jong mense en ons tieners loop die gevaar dat hulle dalk hulle seksuele oriëntasie kan bevraagteken. Daar is so baie voorbeelde daar buite waar hulle dalk kan bevraagteken hoekom daar verhoudings ontstaan tussen mans en vrouens, of selfs deesdae die nuwe ding dat daar 3 mense in 'n verhouding is. 'n Identiteitskrisis kan dan ontstaan omdat hulle verwarring het met hulle seksuele oriëntasie. Dit het ook al voorgekom dat 'n mamma graag 'n seentjie wou gehad het en 'n dogtertjie is toegebore en sy natuurlik die kind soos 'n seun grootmaak. En die kind het toe later in sy lewe hierdie seksuele oriëntasie verwarring beleef. Dit kan groot, komplekse vrae in 'n kind se lewe wortel. Wanneer daar 'n oormate van hartseer ontstaan. Oormate van hartseer kry ons in die rouproses wanneer iemand aan die dood afstaan. Dit kan 'n oupa wees, 'n ouma, 'n mamma, pappa, 'n sussie of 'n boetie. Maar 'n oormate van hartseer kan ook verwys na 'n tipe verlies. Verlies dalk aan jou troeteldier
of 'n vriend of 'n vriendin wat wegtrek. Soms word baie kinders groot geword, hulle mag nie uiting gee aan hulle woede by die huis nie. En daai woede bou op. En daai woede kan maak dat 'n kind homself beseer om dan uiting te gee aan daai opgebottelde frustrasies. En hierdie woede word soms geassosieer met onregverdigheid, skade en verlies. Ons het al 'n bietjie gepraat oor fisiese mishandeling wanneer iemand moet stil bly. Ons sien dit ook wanneer 'n kind seksuele mishandeling beleef, wanneer daai selfde vrees in hulle gewortel word om stil te bly. En dit kan ook wees dat hierdie seksuele misbruik jare terug gebeur het en jy nog met die rouwonde sit van 'n posttraumatiese stres sindroom wat natuurlik is as gevolg van onverwerkte trauma. En wanneer daar onverwerkte trauma is in 'n jong kind, dan dra hulle hierdie snellers rond en hierdie vrees rond en dis 'n aparte wortel waarmee ons as beraders eers moet werk. Dan algehele verwerping. Verwerping van 'n jong kind waar 'n ma of 'n pa dalk emosioneel en fisies nie betrokke is nie en die kind kan die verwerping die res van sy lewe deurdra. So as jy verwerping beleef het deur dalk een van jou ouers en jy kom op skool en jy word deur 'n vriend of 'n vriendin verwerp. Jy kom op hoërskool, jy word verwerp deur 'n sekere groep. Jy kom in jou 20's en jou huweliksmaat verwerp jou deur te skei. Het jy met daai verwerpingsgees saam met jou geloop en kan dit ongelooflike pyn veroorsaak wat maak dat jy jouself beseer. Dan komplekse gesondheidssituasies wat ons kry, waar dit nogal baie voorkom, is jou bipolêre depressie, jou geestesversteurings en natuurlik jou angs, jou erge angsversteurings. 'n Interessante feit is dat hulle sê die erge vorm van perfeksionisme en sekere fobies kan ook lei tot selfbesering. En dit is daai gevalle waar jy weet jy kan in beheer wees, maar jy is nie. En dan om uiting te gee aan daai emosies. Hierdie kom baie voor by volwassenes, waar hulle byvoorbeeld seks, alkohol en dwelms dan kan gebruik om in beheer te voel. Dan ander mediese toestande is aandagafleibaarheid, hiperaktiwiteitssindroom en autisme. En jy sal sien, dit is daai seentjie wat gereeld sy kop teen die tafel sal stamp. Of as hy op die vloer sit, sy voete op en af beweeg, om die klank om hom te inhibeer. Dit kom soms baie voor, wanneer iemand in beheer wil wees, en kan 'n selfstraf wees. Iemand wat dalk in oormaat oefen, omdat hy dalk nou nie sy doelwit bereik het nie. Iemand wat dalk glad nie eet nie, omdat hulle nou die naweek dalk 'n donut ekstra geëet het. So selfstraf is 'n baie groot wye veld en daar's baie faktore wat kan bydra. In môre se video gaan ek vir jou die selfbeskadigende siklus verduidelik. En indien ons hierdie siklus nie gebreek word nie, is daar gevolge. En ons gaan môre 'n bietjie gesels oor hierdie gevolge. Indien jy vandag na ons geluister het en iets wremel hier in jou binneste, wil ek vir jou kom aanmoedig om so gou as moontlik met iemand te praat. Waar daar 'n wil is daar 'n weg. Jy hoef nie stil te bly nie. Jy is nie meer alleen nie. Daar is hulp daar buite. En as jy dalk nie met selfbeskadigende gedrag besig is nie, en jy het net na een van hierdie faktore geluister waarna jy wil aandag gee, kan jy ons ook kontak. Daar is 'n baie oulike opsommende materiaal op die kerk se Linktree beskikbaar, indien jy wil terugverwys
na enigiets wat ons gesê het. Sien julle môre.